Dames en here, wat 'n voorreg om vanaand namens die Afrikaanse Protestantse Akademie in samewerking met die FAK vir elkeen hartlik welkom te heet by hierdie besondere eeufees glansaand. U weet, dit is verjaar 100 jaar, amptelik wat ons Afrikaans vier, 50 jaar van tevore wat die masjiene in werking gestel is om dit amptelik te maak, en ons is by 'n geskiedkundige geleentheid eens in 'n leeftyd. En uiteindelik kan 'n mens dan net by so 'n aand twee basiese dinge doen, is dankbaar wees en jou verlustig dat jy mag deel wees van so 'n grootse geleentheid. Ek wil vir ons uit die woord van die Here open met 'n paar verse uit Handelinge 2, enkele verse wat daar gaan oor Pinksterdag. En toe die dag van die Pinksterfees aangebreek het, was hulle almal eendragtig bymekaar. En daar kom skielik uit die hemel 'n geluid soos die van 'n geweldige rukwind, en dit het die hele huis gevul waar hulle gesit het. Toe is deur hulle tonge gesien soos van vuur wat hulle self verdeel en op elkeen gaan sit. En toe hierdie geluid kom, het die menigte saamgestroom en was in die war, want elkeen het gehoor hoe hulle in sy eie taal spreek. En hulle was almal verbaas en verwonderd en sê vir mekaar, ons hoor hulle in ons eie taal oor die groot dade van God spreek. En hulle was almal verbaas. Vriende, elkeen van ons is vanaand hier met 'n uitgetrapte stel skoene. Want dit is wat ons geliefde taal Afrikaans vir ons is. Die skoene waarin ons gemaklik loop en waarin ons gesels, soms stry, maar veral gemeenskap met mekaar beoefen. Die skoene waarin ons dink, debatteer en droom. En die skoene waarin ons hoor, lees, verkondig en verklaar. Pinksterdag bevestig dat God in sy verlossing, in Christus en deur sy Gees, nie bo mense se daaglikse gang sweef nie, maar ons ontmoet in ons eie taal. Ons hoor dat die mense op Pinksterdag verwonderd kan getuig dat elkeen die groot dade van God mag hoor in hulle eie taal. Juist daarom kan ons vanuit hierdie ontmoetingspunt ook in ons taalskoene met sin soveel ander weë opgaan. Langehoven het by geleentheid roemryk gesê, om jou een eie taal tot nut te gebruik, is 'n groter kuns as om 7 tale by te leer. Dit het ons voorouers geglo en daarmee geloop, en daarom kan ons vandag dankbaar wees oor nie een woordeboek nie, maar meer as 450 vakwoordeboeke en terminologielyste in Afrikaans. Hierdie voortreffelike werk deur ons vaders en moeders het ons in staat gestel om saam met slegs 4 ander tale in die 20ste eeu van kombuistaal tot universiteitstaal te vorder. Anders gestel, naas applous vir Hebreeus, Indonesies, Hindi en Katalaans, ook hulde aan Afrikaans. En vanaand vier ons dit, 100 jaar van amptelike Afrikaans en 50 jaar vooraf van werskaf, sodat ons hier mag wees in skoene wat kan bergklim en universiteit toe gaan, kerk toe gaan, hof toe gaan, radio en TV toe gaan, fabrieke toe gaan, tegnologie toe gaan, konsert toe gaan, werk toe gaan, huis toe gaan, glans aan toe gaan. 'n Vriend het vanuit sy getroue tradisie opgemerk dat taal die altaar is waarop ons ons goedere offer aan God. Nie om hom te paai nie, maar om hom te prys en in en deur ons moedertaal die volle werklikheid af te tas tot lof en eer van die Vader wat in Christus en deur sy Gees ons bevry het tot verlustiging en diens aan hom op elke lewensterrein met 'n baie spesifieke taalaksent.
En vanaand is ons hier om hierdie voorreg te vier, erkenning te gee aan hulle op wie se skouers ons mag staan, maar bovenal aan God wat beskik het dat ons in hierdie Afrikaanse skoene hom mag ontmoet en vanuit hierdie heerlike punt in alle rigtings mag loop. Daarom bring ons vanaand hulde aan Afrikaans, maar nie as 'n doel op sigself nie, maar as 'n gawe uit die hand van God, waarin en waardeur ons hom wil dien in al ons doen en late. En die teken vanaand dat dit geslaagd is, soos reeds genoem, is verlustiging en deelname. Geniet daarom dit wat vir u voorberei is en neem deel en sing hartlik saam sodat die echos van dank kan weer klink soos dit hoort. Ons gaan tydens die verrigtinge soos genoem telkens staan as ons iets saam doen en daarom as ons dan nou saam bid ook, vra ek dat u almal saam met my staan vir 'n gebed asseblief. Here onse God, ons dank u vir die pragtige en heerlike taal wat u aan ons gegee het. Ons dank u vir die groei en uitdrukking waarin ons op alle terreine u in ons eie taal mag eer. Dankie dat ons ook nou u mag aanbid in Afrikaans. Ons dra hierdie aand se verrigtinge aan u op en gee aan u al die eer. Saam met die nasies, die stamme en die tale, wil ons ook ons stemme laat weer klink in lof en danksegging tot u wat op die troon is en ons in Jesus Christus en deur die krag van u Gees tot u eiendom gemaak het. Ons bid dat u die werke van ons hande, ook die werke van ons taal sal bevestig tot u eer en tot ons saligheid. Ons bid dit in die naam van ons Here Jesus. Amen. Ek kry 'n klein buiteltjie. Ek tik hom en hy klink. Toe slyp ek en ek slyp hom totdat hy klink en blink. Ek sit 'n klippie op 'n rots. Mens moet jou vergewis. 'n Buitel moet kan klip breek as hy 'n buitel is. Ek slaat hom met my buiteltjie en die was sterk genoeg. Daar spring die klippie stikkend en skoon soos langs 'n voeg. Toe, onder my 10 vingers bars die grys rotsmiddel deur en langs my voete voel ek die sagte aarde skeur. Die donker naad loop deur my land en kloof hom wortel toe. So moet 'n buitel slaan wat buitel is. Of hoe? Dan, met 2 goue afgronde val die planeet aan 2 en oor die kraanse kokend verdwyn die vlakgroen see. En op die dag sien ek die nag daar ander kant gaan oop met 'n bars wat van my buitel af dwars deur die sterre loop.
Op 6 April 1652 word 'n saadjie van goddelike beskikking gesaai. En uit die Kaap van Storms oor die Tafelberg sou die suidooster waai om God en volk en taal oor Afrika te saai. En oor die eeue sou die saad groei in die akkers van kultuur en godsdiens, in die boorde van letterkunde en wetenskap, in die skone blomtuine van trou en liefde. Dit groei in die fynbos in Krimmetart en buur deur die droogte van onderdrukking en oorleef die brande van smaad en spot. En die saad groei steeds op. Dit is die geelhoutboom se reuse top wat in taalvors uittroon, gewater en gevoed in goddelike genade. Steeds die protea wat in klinkende klanke die skoonheid van eenvoud uitwaaier in woord en sin en paragraaf. Taal, die fyn gesnaarde springbok, wat pronk in die eindelose horisonne van vuur en trots. Dit is die hemelse argitektuur waarin ons bid en lag, huil en dink, praat en droom. Die taal van Tafelbaai se saad. Waar Tafelberg begin, tot ver in die Transvaal, woon een verenig volk, een algemene taal, 'n volk voorheen misken, 'n volk voorheen gesmoor, maar nou beroemd geëerd in Oos, Wes, Suid en Noord. Die Afrikaanse taal, dit klink vir ons so soet. Dit is ons moedertaal, sit in ons mug en bloed.
Uit die klein verversingspos van 1652 sou kinders van Afrika gebore word, wat reeds 50 jaar later in die strate van Stellenbosch uit die mond van Hendrik Piebold sou uitroep: Ek ben een Afrikaner. Op die bodem van harde Afrika, onder die brand van 'n ander son, is die hart gebore van 'n nuwe volk en taal. Weier sou die lote groei, as boere om boer te wees die binneland intrek, maar die woeste snoei en skerp gemaakte byl sou kap en sny. En na die Engelse inname in 1796 en 1805 word Engels die amptelike taal. Engelse wette word ingestel en word daar diep gespit in die geloof en kultuur van die 1652 volk. Maar so het God beskik. Oor die horison van 'n nuwe toekoms sou die Ossewa volk en taal verder in Afrika voer. Groot Trek, 1836. Die sweep het geklap en die wawiele draai agter die rooi span aan. Ons harte is swaar want die skeiding is daar van die plaas waar ons tuiste staan. Trek oor die vlaktes en trek oor die land, stadig nou breek aan draai. Hot agter haar, agtervat nou die wa, geluk lê net om die draai. Uitspan vanaand, uitspan vanaand, uitspan op Mooifontein. Hot agter haar, agtervat nou die wa, geluk lê net om die draai. Die uitsig van Mooifontein het egter nie om die draai gelê nie. Mooifontein het eers bloedrivier geword. Hier staan ons voor die heilige God van hemel en aarde om 'n gelofte aan hom te doen. Dat as hy ons sal beskerm en ons vyand in ons hand sal gee, ons die dag en datum elke jaar as 'n dankdag soos 'n Sabbat tot sy eer sal deurbring, en dat ons 'n huis tot sy eer sal oprig waar dit hom behaag, en dat ons ook aan ons kinders sal sê, dat hulle met ons daarin moet deel tot nagedagtenis, ook vir die opkomende geslagte. Want die eer van sy naam
sal verheerlik word deur die roem en die eer van oorwinning aan hom te gee. Afrikaners, landgenote, wees getrou aan volk en taal, aan jouselwe en elk ander, van die Kaap tot in die Val, van Oranje tot Zambesi, in Natal en in Transvaal. Afrikaners, landgenote, wees getrou aan volk en taal. Afrikaanse moeders, dochters, Afrikaanse sonne en veld, is beroemd deur heel die wêreld, staan in boek en lied vermeld, hul besiel met hoop en liefde, hoër edeler dan geld. Afrikaanse moeders, dochters, Afrikaanse son en veld. Met vryheid, reg en liefde, hel ons dierbaar vaderland. Daarvoor stry ons, daarvoor bly ons, almal same in ons land. Eenheid, vryheid, reg en liefde, daarvoor werk ons hand aan hand. Eenheid, vryheid, reg en liefde, in ons dierbaar vaderland. Daar was 'n ander stryd op die horison. Na die besetting van die Kaap deur Engeland is 'n verengelsingsbeleid doelgerig toegepas. Afrikaans-Hollands word geminag as volwaardige taal en Engels word die amptelike taal vir howe en die staatsdiens. In 1865 verbied die skoolwet die gebruik van Nederlands in skole. Selfs predikante kon kies of hulle in Engels of Nederlands wil preek. C.P. Hogenhout verwoord die wanhoopskreet van talle in sy gedig Vooruitgang. Engels, Engels, alles Engels. Engels wat jy sien en hoor. In ons skole, in ons kerke word ons moedertaal vermoor. Ag, hoe word ons volk verbaster? Daartoe werk ons leraars saam. Hollands nog in sekere skole is bedrog, 'n blote naam. Wie hom nie laat angliseer, word geskolde en gesmaad. Tot in Vrystaat en Transvaal, oral dieselfde kwaad. Dis vooruitgang, roep die skreeuers. Dis beskawing wat nou kom. Die wat dit nie wil gelowe, die is ouderwets en dom. Wie daarteen durf getuige, is 'n patriotsrebel. Word verag, gevloek, belaster van die hel. Dit is in hierdie tyd wat die digters Arnoldus Pannevis, C.P. Hogenhout, D.F. de Tooy en S.J. de Tooy tot die voorgrond tree met 'n proklamasie, soos
in 'n Afrikaanse volkslied saamgevat. Ieder nasie het sy land, ons woon op Afrikaanse strand. Vir ons is daar geen beter grond op al die wye wêreld rond. Trots is ons om die naam te dra van kinders van Suid-Afrika. Ieder nasie het sy taal, ons praat van Kaap tot in Transvaal, wat almal maklik kan verstaan, wat geen die ander taal ons aan. Ons praat soos pa en oupa, die landstaal van Suid-Afrika. Want al die nasies het een God, hy reël ieder volk se lot. Hy het vir ieder volk sy taal, sy land, sy reg, sy tyd bepaal. Wie dit verag sal sy straf dra. Beskerm Suid-Afrika. Afrikaans is die saad wat geplant en gesnoei is, geboelie, mishandel en verskroei is. En die punt moes kom dat sy haar vrug moes dra, wat op die uitvoermark van hoogste kwaliteit geoes moes word. Tyd en taal was ryp. En vandag, op een dag na, 150 jaar gelede, op 14 Augustus 1875, word die genootskap van die regte Afrikaners in die Parel gestig. Diep gewortel in hierdie genootskap was die behoefte vir 'n Afrikaanse Bybel. So skryf Dominee S.J. de Tooy in 1880. Dat die aanleiding daartoe eintlik was 'n Afrikaanse Bybelvertaling, het ons al gesien. Om die weg daartoe te baan was so 'n liggaam of vereniging nodig, ten einde aan die een kant die bevolking eers tot erkenning van hulle taal te bring, en aan die ander kant om die taal self eers as skryftaal te leer beoefen. As baanbrekerswerk sou uit die genootskap die eerste Afrikaanse koerant, die Afrikaanse Patriot, gepubliseer word. Terwyl ons vandag Afrikaanse geskrifte met gemak opneem, onthou ons die eerste voer wat in die braakland van die media in Afrikaans getrek is. Die Patriot vier die eerste salvo in die eerste paragraaf op 15 Januarie 1876 af. Een Afrikaanse koerant. Wie het dit ooit gedroom? Ja, Afrikaners, een koerant in ons eie taal. Dit het baie moeite gekos om so ver te kom. Dit kan ek julle verseker. Want die meeste Afrikaners is net steekspere. Hulle wil mos nou nie glo dat een 'n eie taal het nie.
Die ou patriotte hou vas en klou vas aan die Hollandse taal. Die jong mense vind die Engelse taal weer sodanig mooi en oertuie gaat net so moeilik as om steeksperde te leer pronk in die voertuig. Ons wil nou met ons patriot aan die wêreld wys dat ons wel die eindelike taal het waarin ons kan sê net wat ons wil. 'n nuwe dreuning het oor die veld gesweef. In die manifest van die GRA word Afrikaners opgeroep tot 'n onstuitbare Afrikaanse hartklop. Maar daar is daarom 3 soorte van Afrikaners. Dit moet ons in die oog hou. Daar is Afrikaners met Engelse harte en daar is Afrikaners met Hollandse harte. En dan is daar Afrikaners met Afrikaanse harte. Die laaste noem ons regte Afrikaners. En die veral roep ons op om aan ons kant te kom staan. Geboortegrond, jou het ek lief, bo alles, alle dwaal ek heel die wêreld rond, waar so gelukkig, so gesond, o boereplaas, geboortegrond, jou het ek lief, bo alles. Moederhuis, waar ook so thuis, jou
het ek lief bo alles. Die wêreld rykdom, pragt en praal kan jou verlies nooit betaal. Moederhuis, maar ooit so thuis. Jou het ek lief bo En die taal sou voortbuur en haar vrugte lewer in die digkuns, die Afrikaanse Bybel. Sy sou haar trane huil in die smart en haar lag in die vreugde. En hoe sou ons nie verder kon uitbrei oor Afrikaanse rol in musiek, in theater, in onderwys, in regspraak, in radiokuns, in digitale media, in diagnoses, in kernkragontwikkeling en soveel ander terreine nog. Vakwoordeboek op vakwoordeboek het ontstaan om in ons taal uitdrukking te gee aan skepende werk in kuns en wetenskap, aan drome, ideale en lofliedere, om alles wat lieflik en loflik is te verklank, om te kommunikeer en om offers te bring. Want taal is uiteindelik die altaar waarop ons al ons denke offer, ons humor plaas en ons lofliedere laat opstyg. Met die gemaklike asem wat ons het, die asem van Afrikaans. O moedertaal, o soetste taal, jou het ek lief bo alles. Van al die tale wat ek hoor, niks wat my siel ooit so bekoor. O moedertaal, o soetste taal, jou het ek lief bo alles. En Afrikaans het langs die sterfbed van vroue en kinders gaan staan om saam te huil. Suster Anna, ek voel dis die dood wat kom. Slaat oop die tentdoek na buitekant om, dat my oë vry oor die bulte gaan. Suster Anna, ek hoor 'n kerkklok slaan. Ek hoor hoe die kindertjies my roep. Van ons klompie moes ek nog die laaste bly. Kom,
neem tog my hand, soos jy dikwels doen. Ag, altyd was suster vir ons so goed. My man, hy lê ver langs Tungela stroom af, en niemand weet waar hy rus in sy graf. Ag, suster, en neem nou die Heer nog vir my, dan is Pieter alleenig nog oorgebly. Ek weet hy bly staan met sy roer in die hand. Ja, trou tot die dood vir volk en sy land. En mocht dit so wees dat die Heer hom behoed, so bring hy hom tog, suster Anna, sy moeder haar groet, en sê vir hom, selfs op die donkere rand, het jy geen vrese, nog bewing gevoel aan haar hand. En dit was haar troos, dat haar Pieter sal hou aan sy God en sy land, aan sy ere en trou. Die kindertjies, Breggie, Japie en Vaan, het suster die een na die ander sien gaan. En jy sê, daar's 'n plekkie vir my nog gebly, waar moeder kan rus, aan klein Vaanie se sy. Die ou huis se mirasie staan swart en ontbloot, waar almal so saam was om moeder haar skoot. Maar ver van die huis en verstrooi deur die land, rus almal tog saam in die Here se hand. Oor die velde kruip saggies die avond se grou. Maar suster, ek sien nog die hemel se blou. Daar rol 'n gedreun oor die bulte aan. Suster Anna, ek hoor die kerkklok slaan. En as die eensame balling oor die verskroeide aarde na die oorlog by die graf in die gras kom staan, dan staan Afrikaans langs hom. Die oorlog het 'n getraumatiseerde volk agtergelaat. 28.000 vroue en kinders is in die konsentrasiekampe vermoor. Die eintlike getalle was baie meer, want baie het dit nie verder as die deurgangskampe gemaak nie. Ander het nie eers so ver gekom nie. Die plase was verwoes en die natuur is stille getuienis. Dus die blond, dus die blond, dus die veld, dus die lucht, in 'n voeldraai boven 'n eensame vlug. Dus Dus 'n ballen gekom oor die oseaan, dus 'n graf in die gras, dus 'n vallende traan, dus Dus die blond, dus die blond, dus die veld, dus die lucht, in 'n
Dit is Eugene Marais wat met sy Winternag in 1905 die plafon vir letterkundige poësie deurbreek. In die woorde van NP van Wyk Lou, die sneeuklokkie van die Afrikaanse poësie. Sou die ramp ons taal tref, sal hierdie 18 versreëls uit die verlede bly echo. O, koud is die windjie en skraal, en blink in die doflig en kaal, so wyd as die Heer se genade, lê die velde in sterlig en skade. En hoog in die rande, versprei in die brande, is die grassaad aan roere, soos winkende hande. O, treurig die wysie op die ooswind se maat, soos die lied van 'n meisie in haar liefde verlaat. In elk grashalm se vou blink 'n druppel van dou, en vinnig verbleek dit tot ryp in die kou. Ook sou die Afrikaanse poësie vlerke kry in die onuitwisbare boerneef. Die berg ons het een vuur laat val van die hoogste krans by Wopperdaal. My hart staan uit al meer en meer. Ek stuur vir jou die berg ons vuur met diese wol. Ek vir jou sê, hoe diep my liefde vir jou lê. Die saadjie van 1652 het uitvoerkwaliteit geword. Nie meer die kombuistaal nie, maar Afrikaans kry amptelike status as die parlement Afrikaans tot amptelike landstaal erken. Op 8 Mei 1925 het die Senaat en die Volksraad van die Unie van Suid-Afrika 'n gesamentlike sitting gehad en keer die proklamasie goed om Afrikaans as 'n amptelike staatstaal te proklameer. Ons eer elke voorganger in die stryd. Ons onthou elke pennestreep wat die stryd vir Afrikaans geskryf het, elke komma wat sinne saamgevoeg het. En ons onthou die taal wat leef in vreugde. Afrikaners is plesiere, het kan julle glo. Hulle hou van partytjies en dan maak hulle so. Eers draai die ou vroukie en dan draai
is Sunny dan. Sunny het van water al daaronder by die dam. Ja, en môre gaan ons trou. Ja, en môre gaan ons trou. Rokkie het geskeer die in en die jongman kyk daarna. Die jongman vra met Sunny te trou en skaamrig sê sy ja. Ja, en môre gaan ons trou. Ja, en môre gaan ons trou. Jy met jou wandelingkie, ek met my wandelingkie, sing ons die ou kraalliedjie saam. Sing ons van waterstrome, slange en 'n leeuboom en 'n ribbok, waar daar teen die randjie staan. Ons sing, ons speel, van die ou kraal wat ons nooit nie sal verveel. Jy met jou wandelingkie, ek met my wandelingkie, sing ons die ou kraalliedjie saam. Die golwe weet waar breek die branders. Hulle dink hulle is vry. Die wolke wentel in die hemel, maar op die winde moet hulle ry. Dis vroeg in die dag op Blauberg se strand. Die wind gaan nog waai en die son gaan nog brand. Maar dis koel na die lang nag en ons groet die dag. Goeiemôre my sonskyn, goeiemôre my kind. Kom ons draf langs die strand, kom ons ry op die wind. Die son sal ons groei en die strale sal brand. Maar dis vroeg in die dag op Blauberg se strand. Goeiemôre my sonskyn, goeiemôre my kind. Kom ons draf langs die strand, kom ons ry op die wind. Die son sal ons groei en die strale sal brand. Blauberg se strand. is 'n ou masjien.
Hy maak dit vol met die selien en hy sing in die strate as hy ons kom sien. My oom is oud en ek is skaars 13. En as jy in die oggend in die lande stap, hoor jy nog sy motor met sy klak, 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 maar my oom, ja my oom se oos nou albei toe. In sy brief stuur hy groete aan mannetjies roe. O, stuur ons net so 'n bietjie reën, my oom met 'n tank vol dieselien, en sien my pa, en sien my ma, en my oom op sy plaas in Afrika. Die klokke keer op keer, môre sal ons nuwe liedjies leer. Liedjies van 'n stad soos die van ouds, maar die strate is van goud. Liedjies van 'n stad soos die van ouds, maar die strate is van goud. In die ewigheid het God die skoonste klank van 'n nuut beskikkende taal in sy veilige raad bewaar. Tot op 27 Augustus 1933. Toe kon ons God in Afrikaans hoor praat. Saam met Jerusalemse Pinkstergangers kon die Afrikaner ook roep in die woorde van Handelinge 2 vers 11. Ons hoor hulle in ons eie taal oor die groot dade van God spreek. In Afrikaans kan ons sing die skoonheid van Tosie se Psalm 8. Daar is geen land so ver of woes geleë, geen strand o Heer, of wilde water wee, geen hemelsfeer in die oneindigheid, of oral blink u naam en majesteit.
Ons wat in 7 strome gaan, moet murgsterk in ons wese staan, om langs die waarpad van ons dink, wat linksom kantel, regs te krink. En as ons dan die toekoms stap, laat ons hier al verder steeds koersvas trap in die voetspore van die herder. Oor die Golgotha kop van genade, in die lig van 'n leë graf. Die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlê in groen weivelde, na waters waar rus is, lei hy my heen. Hy verkoop my siel. Hy lei my in die spore van sy geregtigheid, om sy naam ontwil. Al gaan ek ook in 'n dal van doodskaduwee, ek sal geen onheil vrees nie. Want U is met my, U stok en U staf, die vertroos my. U berei die tafel voor my aangesig, teenoor my teestanders. U maak my hoof vet met olie, my beker loop oor. Net goedheid en guns sal my volg, al die dae van my lewe, en ek sal in die huis van die Here bly, in lengte van dae. Laat dan die kreunende Ossewa se klanke steeds bly dra. In ons toekoms se wil en werk en wandel en Afrikaner harte voorttree tot waar die kraanse antwoord gee in die woorde van Paul Kruger. Wie om 'n toekoms wil skep, mag die verlede nie uit die oog verloor nie. Soek in die verlede al die goeie en die skone. Dan sal ons volk en ons taal steeds bloei. Uit die blou van ons hemel, uit die diepte van ons see, oor ons ewige gebergtes waar die kraanse antwoord gee, deur ons ver verlate vlaktes met die kroon van Ossewa, ruis die stem van ons geliefde,
van ons land, Suid-Afrika. Ons sal antwoord op jou roepstem. Ons sal offer wat jy vra. Ons sal lewe. Ons sal sterwe. Ons vir jou, Suid-Afrika. In die merg van ons gebeente, in ons hart en siel en gees, in ons roem op ons verlede, in die hoop op wat sal wees. In ons wil en werk en wandel, van ons wieg tot aan ons graf. Deel geen ander land ons liefde, trek geen ander trou ons af, Vaderland. Ons sal die adel van jou naam met ere dra, waar en trou as Afrikaners, kinders van Suid-Afrika. In die songloed van ons somer, in ons winternag se kou, in die lente van ons liefde, in die lanver van ons rou. By die klink van huweliksklokkies, by die kluitklap op die kus, streel jou stem ons nooit verniet nie. Weet jy waar jou kinders is? Op jou roep sê ons nooit nee nie, sê ons altyd, altyd ja, om te lewe, om te sterwe. Ja, ons kom, Suid-Afrika. Mama was verdrukt, het ons vadere geboren. Schenk ons die kracht, o Heere, om de hand af en te hou, dat die erwe van ons Vader vir ons kinders erwe bly. Knegte van die allerhoogste, toe die hele wêreld vry. Soos ons vadere vertrou het, leer op ons vertrou, o Heer. Met ons land en met ons rasse, sal de wel wees God terugkeer. Dames en here, baie dankie. Ek dink dis daarom net gepas dat ek die mense veral by name noem. Dis altyd die probleem as 'n mens begin dankie sê wie jy uitlaat. Maar u sal sien daar op die binneblad is die name aangedui. Daniel Larsen op die orgel, gisteraan tot 10:00 hier geoefen en gereël, en hy spesiaal vir sy oupa kom speel. Ons sê vir hom baie dankie. Dan op die trompette Bram van Tonder en Wynand Hart, bekendes hier in Pretoria, die vermoë om daardie ekstra dimensie te gee. Baie dankie aan julle. As soliste Koert Groblaar, Pieter Kotse en Annemie Brewer,
Dankie dat julle so mooi voorgevat het en almal graag laat saam sing het. Groot waardering. En dan ook aan Dominee Aubrey Houg, wat die verhaaltrand vir ons deurgevleg het in sy mooi poëtiese Afrikaans, wat vir ons die program saamgestel het en as leier gedien het om die aand, die hele aand te beplan. Dominee Aubrey, baie dankie hoor, groot waardering. En dan iemand wat by my opkom, wat gehelp het met die klankbaan, is iemand soos meneer Josef de Tooy, het gehoor, die aangrypende voorlesing van Anna Neteling-Pool. En Josef het aanvanklik op sy eie platespeler het opgeneem, en ons het gehoor, dit klink goed, maar iets het gevoel of het kort kom, en hy het na mense hier by die Erfenis Stichting gegaan, op die regte plate spoed om gekry, en die gevoelvolheid wat hy gehoor het, vir ons laat opneem, ook in die besonder dank aan hom om vir ons 'n tipe tydkapsule ervaring ook te gee. Ons wil as Afrikaanse Protestantse Akademie in die besonder ook dankie sê vir die FHK, wat die hele week reël en wat vir ons hierdie tydsgeleef gegee het, vir ons 'n vryheid gegee het om dit te beplan, en hulle het gehelp dat baie van die reëlings, die logistieke reëlings, so maklik en seepglad verloop, in die besonder aan Dr. Dani Langner en Siegfried van Huisteen, baie dankie, en dis nou hier waar mense dan in die moeilikheid kom vir wie jy nie dankie gesê het nie, baie dankie vir elkeen wat gehelp het om die aand vir ons besondere geleentheid te maak. Ekskuus tog? Ja. Gelukkig herinner hulle my aan Hilde wat daar vir ons die mooi program gehelp saamstel het, ook Hilde Kreer en die skyfies wat u daar gesien het, wat verskyn het op die skerm. Hilde, ook aan jou baie dankie vir daardie ekstra dimensie wat jy gebring het, ook in hierdie mooi program. Dis nou deel van die Afrikana, jy moet vir hom bære, hy gaan nog baie werd word. Vriende, gisterand toe hulle so 'n bietjie oefen, ek glo u het saam met my dit aangevoel, gaan ons dan net so vir ou Laas vra, terwyl die span nog hier voor is, dat ons saam sing, Mannetjies Roe, kan ons vra vir Daniel, Mannetjies Roe, en dan gaan ons oor na Hot Gates. Daar is net 'n besondere verheffing wat daar plaasvind, en dan weet ek nie of dit moontlik is nie, Daniel, van daar af spring na Lei ons Here groot en magtig, die gesang 105, met ander woorde, Mannetjies Roe, gaan ons oor na Hot Gates, ons sing dan Lei ons Here groot en magtig, en as ons dit klaar gesin het, bly ons staan en ons bid die seën van die Here af. En ek is vast 13. En as jy in die oggend in die lande stap, hoor jy nog sy motor met sy klak, klak, klak. En oom, ja my oom, so oos nou albei toe. In sy brief stuur hy groete aan Mannetjies Roe. O, stuur ons net so 'n
van 'n stad soos die van ons, maar die strate is van goud. Lei ons Heere groot en magtig, U alleen ons sorg is dit. As die toekoms ons bekommer, sal U Heere ons beskerm. Ons beskermer, ons beskermer, Heer die God wat ons behoort. Heer die God wat ons behoort. Ons bid om die seën van die Here. Here, ons bid dat die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van U, o God ons Vader, en die gemeenskap van die Heilige Gees met ons elkeen sal wees en bly. Amen. Ek dink dit het mooi afgeloop en goed gegaan. Wonderlik om te mag vier. Dis van daai goed wat jy nie kan oordoen nie. So ons het ons 100 jaar kon vier. Ons weet dit eintlik al my maand wat dit 100 jaar was, maar môre vier is dit presies 150 jaar wat die GRA hulle ding begin doen het in voorbereiding op wat gekom het vir Afrikaans. En ek wil net namens die AP Akademie ook vir Boer Media sê baie dankie dat julle vir ons hier opgeneem het. Dit het my ontgaan toe ek hier bedankings gedoen het, maar nou is dit op die lig en vasgelê. Baie dankie vir julle, hoor. Ag, elke keer is dit 'n ondervinding. Dit bly vir my lekker. Ek sing al vir jare, maar ek het nog nooit moeg geword daarvoor nie. En veral om in die Voortrekker Monument dit te doen, dis my besonders. En ek onthou die heel eerste keer wat die monument oopgemaak was vir so iets was die 16de Desember 1983. En ek was in die Rand-Afrikaanse Universiteitskoor en ons het hier opgetree. En dit was die eerste erediens. En nooit het ek gedink in my wildste drome dat ek later jare so tuis gaan voel hierso met sulke tipe uitvoerings nie. En watter lieflike aand om musiek en sang en die gedigte werklik die hart van Afrikaans te voel klop. Want terwyl die mense so saam gesing het, het jy werklik die hart van Afrikaans hoor klop. Dit was vir ons 'n groot voorreg geweest om hierdie geleentheid aan te bied in Afrikaans 100 te vier, die GRA se 150ste herdenking en ook hierdie hele week saam met die FHK te vier, wat 'n baie besondere eenmaal in 'n leeftyd geleentheid is, né? Mooi, so ek dink ons moet die mense wat dit saamgestel het, Prof Alwyn wat leiding gegee het aan die begin en aan die einde en eintlik daai spontane aankoor gelei het. Ag, dit was pragtig. En oor 'n baie verskeidenheid, né? Ons het regtig op al die punte, histories, maar ook wat die aard van die musiek en poesie aanbetref, het ons regtig aan baie punte geraak en dit was dink ek 'n mooi geleentheid.